gesels vanochtend met Dr. Johnny van der Merwe van AM Trends. Johnny, welkom bij Groot Plaas. Is lekker om jou te hê. Ach, maar ja, altijd lekker om samen te kan gesels. Dankie vir die uitnodiging. Ek dink jy deel dalk van die belangrijkste nuus vir die boere, so kom ons begin by die begin. Hoe gaan het met die lewende hawe en vleispryse op die oomblik? Ja, maar ja, ek dink daar is baie interessante goed wat nou natuurlijk gebeur het, sedert ons laas gesels het, die vervoerverbod wat ons met die beestvleisbedrijf gehad het, speenkalers wat die kon beweeg nie, maar die laaste twee weke het ons wel gesien dat die vervoerverbod opgehef is, ja. En ons het dus die nietste prijse die laaste twee weke gesien. Aanvankelijk het prijse redelijk sywaarts beweeg, maar die nietste prijse wat nou uitgekom het, het gewys aangedui dat speenkalfprijse met ongeveer 4% gestyg het, na so R37,50 min of meer. En ek dink, dit is maar op die oomblik vraag vanaf die voerkrale of vanaf die verwerkers, wat bykie hoër is tans as die hoër aanbod wat die prosente tans ook het, en die prijse wat dis in opwaartse tendens bly. Hetzelfde met slagprijse gebeur, slagprijse wat wel hier by R61 per 10 kilogram merk staan vir die A-graad, terwyl C-graadprijse baie interessant is, jou ouer diere se prijse is baie skerp opwaarts beweeg in die afgelopen week en met ongeveer 6% gestyg het na so R53 per kilogram, wat ook een baie interessante neiging was. In terme van skaapvleispryse het ons nou nie sulke goeie nuus natuurlijk gehad nie, en ons kom van geweldige hoë pryse af, so ek dink ons moet net eers sê van waar af die pryse kom. Ons het 2 maande of 3 gelede het ons op na amper R110 merk geraak met slagpryse, en die pryse wat intussen redelijk skerp afwaarts beweeg het, met die nietste A-graad pryse hier so op R95 per kilogram merk, en ek dink daar is sprake dat karkasse moeilik oor toonbanke verskuif, en dis dat vraag een bykie beperkende faktor tans is. Ons het ook gesien dat dit bykie oorgespoel het na die lambedrijf toe, met die stoorlampryse wat die week voor hierdie week met ongeveer 4% gedaal het, en toe hierdie week weer met 2% gedaal het, en ons staan so tussen 43 en R44 per kilogram merk tans, en ek dink ons kan dalk moontlik binnenkort stoorlampryse sien stabiliseer met, ek dink die voerkrale en die markte wat begin gereed maak vir die Desembermark, en die vraag wat dalk in die markte inkom en dis pryse moontlik bykie kan stabiliseer, hopelik vir die prosent se part. As ons bykie oorbeweeg na jou meer intensieve praktyk is, soos skaap en hoendervleispryse, jammer vark en hoendervleis, het ons gesien dat hierdie pryse redelijk op 'n opwaartse tendens is. Seisonale tendense dui dat hierdie pryse op 'n opwaartse tendens van nou of min of meer tot kerstyd moet wees in elk geval, maar ek dink baie interessant bo-op dit het ons nou nog gesien dat invoerpariteitspryse redelijk skerp gestyg het, en soos julle ook sal weet, die wisselkoers wat ongelooflik verswak het in vergelyking met die dollar, en dit is invoerpariteitspryse vir vark en vir hoenders wat redelijk skerp opwaarts beweeg het, en ons verwag dat vark dalk nader in die R30 merk kan beweeg. Hy staan tans hier net tussen R27 en R28, maar ek dink hy kan nader in die R30 en verby die R30 merk beweeg soos ons Desember toe gaan, met hoendervleispryse steeds hier by die R31 merk. In terme van vinnige oorsig oor wolpryse, ook baie interessante verwikkelinge gehad met die veiling. Ek dink ons is op die tweede of die derde of vierde veiling van die seisoen tans. Internationaal het die pryse wel bykie teruggesak. Daar is bykie bekommernis oor globale groei wat beperk is, ekonomiese groei en vraag dis van die Europese lande wat moontlik in resessie kan inbeweeg, wat dis bykie die vraag vir wol negatief kan beïnvloed, maar bo-op dit het ons gesien dat die swakker wisselkoers ons plaaslike pryse wel ondersteun in die laaste week, en pryse wat so 2 of 3% wel gestyg het op ons nuutste veilings. Johnny, met weer dit wat jy sê is baie belangrike inligting, want ons beweeg ook nou in braaiseisoen in. So dis lekker om hierdie kennis te hê. Kom ons plaas ons fokus oor na vars produkte. Ja, baie interessant is, ek dink, vir al die groot nuus wat ons die afgelope tyd gehad het, was eierpryse. Eierpryse, die nie my nietste eierpryse, dit is nou gemiddelde nationale prys wat ons vir alle grade, alle markte na kyk, is op die oomblik 216% hoër as wat het laas jaar die tyd was.
bijgezet, ons moet ook in acht neem dat laatst jaar die tijd prijzen geweldig laag was. So ons vergelijk het met een baie laag prijs, maar die prijs wat tussen 9 en 10 rand op die oomblik per kilogram merk verhandel, wat rarig is, rekordprijse op my data stellen wat ik in elk geval het. En ons kan dit bykie toeskryf natuurlijk aan, ek dink laas jaar waar producente bykie seer gekry het met baie laag prijse, en dis vir hierdie jaar het hulle baie minder aangeplant, en toe het ons nog so bykie produksieprobleme in die Brits areas en sovoorts gehad, wat beteken dat ons het nou baie minder volumes op die markte, vraag wat redelijk sterk bly, en dis hierdie prijse wat geweldig hoog is. Dan ons het dieselfde, nou nie julle myselfde nie, maar ons het ook een geweldige hoë tomatieprijse wat ons die afgelopen tijd sien, en die prijse wat redelijk op een baie sterk vlak ook bly. Aardappelprijse, baie interessant is, ek het nou in die seisonale tendense gekyk, van 2 weke terug gelede, vir die volgende maand of so, laas jaar die tyd, het aardappelprijse na rekordvlakke te beweeg, na 90, 95 rand per 10 kilogram sakkie, merk beweeg wat geweldige prijse was, maar ons verwacht nou nie selfde tendens hierdie jaar nie, met prijse wat baie sywaarts behoort te beweeg, ons sien baie meer volumes op die markte, en ons, die prijs wat so net op die 40 rand per kilogram merk staan tans, ons kan ook so piekie ondersteuning kry, maar ek dink nie, ons gaan weer die geweldige stijging sien, as wat ons laas jaar die tyd gesien het nie. Oor na die vrugte, bedrijf toe, avocado peerprijse is steeds onder druk in vergelijking met laas jaar, maar ons verwacht die prijse wat nou kan begin opwaarts en neig, soos ons bykie minder producte in ons plaaslike mark ook natuurlijk kan sien, maar ek dink ons behoort onder die vlakke van die vorige 2-3 seisoene te bly met, ek dink, minder uitvoere en hoër plaaslike produksie ook. En limoenpryse of die citrusmark wat steeds geweldig onderdruk is, die producente wat ook baie onderdruk is, winsgewendsgewys, baie minder uitvoere, plaaslik baie volumes wat ons gesien het, ek dink ons kan hiervan middel oktober, dalk november se kant toe, kan ons wel een stijging, een noemenswaardige stijging in prijse sien, soos hierdie mark natuurlijk uit seisoen uit beweeg, en ek dink daai prijse dalk so 'n bietjie opwaartse tendens kan kry. Dieselfde natuurlijk vir appels en pere, wat dalk nou 'n bietjie kan opwaarts neig, terwyl piesangpryse redelijk ook baie onderdruk is, en ons verwag dat hy bietjie op 'n laer vlak kan bly vir die volgende paar weke of so. Johnny, ons gaan nou lekker verder gesels, ons moet net gou-gou 'n breek vat, bly gerus ingeskakel. Ek gesels steeds met Dr. Johnny van der Merwe van AM Trends, en ons praat bietjie oor varsprodukte. Johnny, enige laaste gedagtes rondom die varsproduktepryse? Ja, soos ek gesê het, ek dink ons beweeg nou na die einde van die maand toe ook, as ons nou na die wekelikse tendense ook kyk, ek dink na die einde van die maand toe kan ons dalk so'n bietjie ondersteuning in pryse sien, maar vir nou verwag ons wel vir die volgende week dat pryse bietjie onder druk kan bly, en dan soos ons na die einde van die maand beweeg, hopelik weer bietjie ondersteuning in die markte kan sien. Dis goed om te hoor. Ek dink iets wat interessant is en wat op almal se lippe is, is oliepryse. Wat kan verwag word? Ja, graanpryse is geweldig, graan- en oliesaadpryse, as jy ook genoem het, is geweldig wisselvallig tans, en daar is verskeie faktore, internasionaal plaaslik, wat het nou dryf, en ek dink steeds ons fokus maar baie op internasionale faktore steeds, maar internasionaal is dit nou baie interessant, ons het 2 verskillende faktore wat nou baie teen mekaar werk, van een aanbodkant af, van een produksiekant af, sien ons dat daar baie ondersteuning in die mark is, die US die uitle was, die verslag uitgebring, en hulle het die hektare, of die akkers natuurlijk in Amerika, het hulle baie afwaarts aangepas, en hulle het opbrengstes baie afwaarts aangepas, so hulle het bietjie weersprobleme, soos hulle nou in die stroop tyd ook inbeweeg, en ons het dus gesien, daar al bietjie ondersteuning in die markt gekom, het vir mielies, sojabone, vooral, waar die prijs op een relatieve hoër vlak gehou het, die laatste 2 weke het ons sien die prijse wat gestyg het. En dan, in termen van weers, of produksie, begin ons
nou baie oorskuif na Suid-Amerika toe, sojaboon produksie wat nou in Suid-Amerika gaan begin, en ek dink hulle weersomstandighede wat nou vir ons 'n groot aanduider van prysbewegings gaan wees. Maar aan die ander kant, as ons nou een produksie aan die een kant nou gaan sit, en dan kyk ons na die ander kant, aan die ander kant is die markte baie bekommerd oor die vraagelemente in die mark. Ons het gesien dat daar baie min uitvoere van Amerika na China toe is, China wat se vraag baie beperk is, hulle het baie COVID inperkings gehad, hulle ekonomiese groei wat baie onder druk is, en as ons dit nou moet in ag neem dat hulle omtrent 60% van alle Amerikaanse sojabone koop elke jaar, kan dit 'n groot impak hê op pryse natuurlik. So van 'n vraagkant af is ons bietjie bekommerd in terme van ons inflasie wat nou hoog is, en in hierdie week gaan ons nou baie nuus hê oor rentekoerse wêreldwyd wat nou aangepas gaan word en hoe dit aangepas gaan word. So dit gaan ook 'n groot impak op wêreldvraag hê wat nou die markte baie onder druk sit. En op die oomblik sien ons dat pryse hierdie twee faktore mekaar nou bietjie uitkanselleer en pryse nou baie terugsit, en half ek dink die markte sit nou so bietjie terug en wag vir wat gebeur. As ons bietjie oor gaan na koring toe, koring kyk ons maar nog steeds na Oekraïne, Rusland wat 'n groot impak het op hierdie markte, en dan Australië wat 'n groot oes of 'n goeie oes het, maar ek dink weersprobleme oor die algemene groot koringproduksie areas wat steeds produksie onder druk plaas en koringpryse redelik op 'n sterker vlak behoort te hou. Johnny, ons het so rondom 2 minute oor. Kan jy dalk vir my sê in jou professionele opinie, waarvoor moet boere op die oomblik op die uitkyk wees as dit kom by faktore wat hulle direk kan beïnvloed? Ek dink ekonomiese nuus is nou nogal op die voorpunt van almal se tonge of se gedagtes. In terme van veral inflasie, rentekoerse ensovoorts. En ek weet partykeer kyk ons as produsente of landbouers bietjie verby dit, want dit is tog nie 'n direkte impak op ons nie, maar ek dink dit het nou, soos ek ook genoem het met die graan, 'n direkte impak op ons vraag byvoorbeeld na grane ensovoorts. En byvoorbeeld hierdie ekonomiese nuus of ekonomiese druk wat in Europa nou moontlik kan kom, wat 'n impak op wolpryse kan hê. Dit het 'n impak wêreldwyd op oliepryse. Oliepryse wat wel so 'n bietjie afwaarts beweeg het, ek dink die nuutste prys tydens opname is so $91 per vat, en vraag na hierdie olie wat ook natuurlik onder druk is. En met inflasie wêreldwyd te hoog is, rentekoerse wat moontlik sterk opwaarts gaan beweeg, kan ons dalk baie druk sien in terme van 'n vraagkant. So as produksie gaan bykom, wat kan gebeur met pryse? So dan kan ons wel 'n daling in hierdie pryse natuurlik sien, wat vir ons 'n bekommernis kan wees. Maar ek dink vir die huidige seisoen, soos ons nou na ook na plante te beweeg en die beplanning natuurlik gedoen gaan word vir die komende seisoen, ek dink ek ons kan redelike sterk graanpryse nog sien vir die komende seisoen, veral vir hierdie jaar. Johnny, en dan nee, die rede moet val. Ek is so jammer en jy is so passievol. Dankie vir jou tyd en dankie vir jou kennis. So reg, altyd 'n plesier om saam met julle te kan gesels, ja.